Dit is 'n ongekende jaar. Wat het vir julle by Lig hoop gebring? Ons is baie bevoorreg geweest by Lig. Ek weet dit was 'n moeilike tyd vir mense, maar wat ons spesifiek gedra het, is mense wat vir ons hulle getuienisse in hierdie tyd ingestuur het. Dit is werklik ons hart by Lig dat almal hulle spesiale stories, hulle pad met God, hulle iets wat ander mense gaan inspireer, dat julle dit met ons sal deel. Ons wil mense aanmoedig om dit na ons web, om na ons spesiale webbladsy toe te gaan en dan hulle stories daarin te vul. Ek wil net vir jou hoor, is daar enige manier dat julle kan sien hoeveel keer hierdie getuienisse gelees word? Die web maak dit vir ons moontlik om presies te sien wat word die meeste gelees. En ons getuienisse doen ongelooflik goed. Ons plan in 2021 is om elke dag saam met gelowiges op hulle reis te stap. Nie net eenmaal 'n maand wanneer hulle daai tydskrif in hulle hand kry. So, ons gaan elke dag vars stof op ons webwerf laai. Getuienisse, geloofsartikels, ouerskapartikels, stories wat inspireer. Maar ons gaan steeds die beste van ons stories in 4 feesuitgawes op die winkelrakke bring in 2021.